My name is Saul Oberholzer. En ek is Lise Marie Oberholzer. En ons het die Tinteltong toekenning vir die beste sociale media gewen. Wel, ek dink ons beskryf nog nie onszelf as suksesvol nie. Ons sien alles maar as 'n druppel in die emmer en ons doen wat ons kan vir ons taal en ons leef maar uit wat ons kan en ja. Ja, en ek dink ook net Ons het een sterk christelijke onderbouw en ons kleur God is kern tot alles wat ons doen, ons bezigheid en ons volg hom letterlijk verleiding en alles wat ons doen. So ek geloof dit is ook deel van ons zogenaamde succes. Ons het toevallig vandaag een brief gelees van Jopie Fourie, wat sy laaste brief was voor hy terechtgestel was. En in die brief sê hy, behou jou tradities, behou jou taal, behou jou geloof. En dit is vir ons, het my wondervleis gegeen, want dit is wie ons is. En ons voel, ons wil mense laat voel, Afrikaners weer laat trots voel op wie hulle is. En ons doen dit in ons producte, ons doen dit in ons stories, ons doen dit in ons werksethiek, in ons kultuur van ons eie besigheid. En dit is ook om ons te doen, om mense trots te laat voel. En Afrikaners weer te laat voel, hulle kan aan hulle eie kant wees. Ek is 'n historikus van opleiding. So ons voel die rede hoekom ons produkte onmisbaar is omdat elke individuele produk wat ons skep kom met 'n story. 'N unieke story wat verduidelik wat die geskiedenis is, waarom ons voel dit is belangrik vir mense om dit te weet. So ons voel ons produkte is uniek omdat jy nie net 'n item koop nie, maar jy koop in jou geskiedenis. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.